Christus het opgestaan. Christus het opgestaan. Christus het waarlik opgestaan. Goeiemôre, baie welkom by ons Opstandingssondag erediens. 'n Wonderlike geleentheid om saam te wees, saam bly te wees oor die opstanding, die nuwe lewe wat ek en jy belewe, wat Christus vir ons aan die kruis verwerk het. Ons gaan later afkondigings doen, ek begin sommer dadelik. Vrede vir julle. Soos die Vader my gestuur het, so stuur ek ook vir julle. Genade en vrede vir julle van God ons Vader en die Here Jesus Christus deur die werking van sy Heilige Gees. Ons gaan lofliedere sing vanoggend. Ons gaan 3 sing. Ons kan maar vir al 3 staan, as jy moeg is, gaan sit gerus. Ons gaan hulle so een na die ander sing, lof sing die Heer, Jesus ons eer U, kom laat ons almal vrolik voor God die Here sing. Kom ons staan en sing die lof van die Here saam.
baie dankie. Kom ons bid saam. Ons hemelse Vader, op hierdie oggend bring ons aan U die lof en die dank en die aanbidding. U, die God van hemel en aarde, Vader, Seun, Heilige Gees. U wat die liefde vir ons aan die kruis bewys het, die leë graf, die opstanding. Here, dit is die inhoud van ons geloof. Jesus Christus het opgestaan uit die dood en hy lewe. En ons saam met hom. Saam met die kerk oor die hele wêreld. Loof ons U naam vanoggend oor 'n leë graf, die opstanding, nuwe lewe, lig in donker. Seën ons saam wees vanoggend. As ons saam uit die woord gaan lees, Here, maak dit vir ons helder en verstaanbaar. Geef vir ons die krag om dit wat ons hoor te gaan doen in hierdie wêreld, in hierdie tyd waarin ons lewe. Ons bid dit alles in die naam van Jesus Christus alleen. Amen. Ons gaan saam lees uit Johannes 20. Dit is ons laaste geleentheid in die lydenstyd op die pad van God se liefde, waar ons by 'n klomp momente stil gestaan het en vanoggend dan die leë graf. Johannes 20 vanaf vers 1. Die Sondagmôre vroeg, toe dit nog donker was, kom Maria Magdalena by die graf en sien dat die klip van die graf af weggerol is. Sy hardloop toe en gaan na Simon Petrus en na die ander disipel toe, vir wie Jesus baie lief was, en sê vir hulle het die Here uit die graf weggevat, en ons weet nie waar hulle hom nou begrawe het nie. Petrus en die ander disipel het toe uitgekom en na die graf toe gegaan. Die twee het saam begin hardloop, maar die ander disipel het vinniger as Petrus gehardloop en eerste by die graf gekom. Toe hy vooroor buig, sien hy die doeke lê, maar hy het nie ingegaan nie. Na hom het Simon Petrus ook daar aangekom en hy het in die graf ingegaan. Hy sien toe die doeke daar lê, ook die doek wat om Jesus se kop was. Die doek het nie by die ander doeke gelê nie, maar was eenkant afsonderlik opgerol. Daarna die ander disipel wat eerste by die graf gekom het, ook ingegaan. En hy het dit ook gesien en geglo. Hulle het nog nie die skrif verstaan dat Jesus uit die dood moet opstaan nie. Daarna het die disipels weer huis toe gegaan. Tot sover ons skrifgedeelte. Die beskrywing van die kruisiging en die leë graf, die opstanding, dis gebeure wat ons net so goed ken soos die Kersgebeure. En eenmal 'n jaar het ons geleentheid om dit te herdenk. Kersfees en dan in lydenstyd Jesus se lyding aan die einde van sy aardse lewe. Ons lees hier van 'n paar vroue wat by die graf aankom. Die ander evangelies praat van 4 vroue, terwyl Johannes praat van Maria Magdalena en dan praat hy ook later van haar in die meervoud. Ons weet nie waar hulle hom begrawe het nie. En toe is dit Petrus en Johannes wat by die leë graf aankom en elkeen van hulle het 'n verskillende reaksie. Elkeen tree anders op. Kom ons kyk, wat is Maria Magdalena se reaksie?
Sy sien dat die klip van die graf weggerol is. En sy draai om en hardloop terug na die disippels toe om vir hulle te gaan vertel. Maria Magdalena kom van 'n klein dorpie Magdala aan die wesoewer van die see van Galilea. Jesus het 7 duiwels uit haar uitgedryf. Ons lees daarvan in Lukas en Markus. En van daar af het sy hom gevolg asof sy een van sy disippels is. Sy het hom oral gevolg, regdeur sy bediening, saam met ander vroue hom versorg. Markus praat daarvan, Lukas praat daarvan. Sy was ook by die kruis teenwoordig, om Jesus te ondersteun in sy donkerste uur. En sy en ander vroue het Jesus se liggaam met reukolie gebalsem voor die begrafnis. En toe hierdie Sondagoggend is sy weer na die graf toe om verdere olies op die liggaam te gaan gooi. Sy kom daaraan en sy sien die klip is weggerol. Sy verstaan nie wat gebeur het nie. Waarskynlik baie skrikkerig toe dit nog donker was. Niemand van die vroue wat saam met haar was, gaan nader om te kyk wat aan die gang is nie. Hulle draai om en hardloop terug na die disippels. Maria Magdalena se reaksie moet ons raak sien. Sy is die eerste getuie van die leë graf. En sy spring om en sy hardloop terug om die disippels daarvan te gaan vertel. Selfs nog voordat sy enigiets verstaan dat Jesus opgestaan het, is sy die eerste persoon ooit om te getuig dat Jesus opgestaan het. Die graf is leeg. En so begin Maria Magdalena 'n beweging oor die lengte en breedte van hierdie aarde wat tot vandag toe nog nie gestop kon word nie. Mense wat vertel dat Jesus Christus lewe, dat hy opgestaan het. Sy kom by die disippels en sy vertel vir hulle, die graf is leeg. Petrus en Johannes spring weg en hardloop na die graf toe. Johannes is baie beskeie as hy oor homself skrywe. Die ander disipel, die disipel wat Jesus baie lief gehad het. Hy wil nie sy naam noem nie. En as Maria nou vir die disippels vertel wat sy beleef het, neem sy aan, die graf is leeg, alhoewel sy dit nie gesien het nie. Al wat sy gesien het, is dat die klip weggerol was. Sy sê vir hulle, 'n afleiding wat sy maak, die liggaam is nie daar nie, ons weet nie waar Jesus begrawe is nie. Petrus en Johannes spring weg en hardloop graf toe, om te gaan seker maak, dat sy die waarheid praat. Om te gaan seker maak, wat aan die gebeur is. Johannes is vinniger as Petrus, hy kom eerste by die graf aan. Maar hy gaan nie in nie, hy bly buite staan en hy kyk in die graf in. En hy sien die doeke wat daar lê. Petrus kom daaraan en hy gaan sommer direk in die graf in. Maar dit is ons vir Petrus leer ken in die Nuwe Testament. Hy reageer vinnig, meeste kere sonder om te dink. As Jesus op die water loop, op die see van Galilea, op pad na die skuitjie toe waar die disippels in is, en Petrus kom agter dat dit Jesus is, dan spring hy oorboord, want hy wil ook op die water loop. As Jesus die disippels se voete was, dan kom hy by Petrus en Petrus sê vir hom, nee Here, u gaan nie my voete was. U kan nie. U is my
Here, my meester, U kan nie my voete was nie. En Jesus sê vir hom, as ek jou voete nie was nie, het jy nie deel aan my nie. En dan sê ou Petrus, maar was dan sommer my hande en my gesig ook. En albei sien die doeke daar in die leë graf. Die doeke waarmee Jesus se liggaam toegedraai was, ook die doek waarmee hulle sy kop toegedraai het. Maar ons lees nie dat Petrus 'n reaksie het nie. Maria spring om en hardloop terug om hulle te gaan vertel. Ons sal nou kyk wat is Johannes se reaksie. Maar Petrus het nie 'n reaksie nie. Ons lees dit nie hier nie. 'n week of wat later gee Jesus vir Petrus 'n reaksie. As hy sy disippels op die strand ontmoet en saam met hulle 'n stuk vis eet, dan sê Jesus vir hom, Petrus. Petrus beteken in Grieks rots. Petrus, jy is die rots waarop ek my kerk gaan bou. Jy is die een wat gaan begin om die evangelie verder te versprei vanuit Jerusalem. En as ons gaan lees in Handelinge wat die geskiedenis is van die vroeë kerk, is dit Petrus wat begin met die evangeliese verspreiding. Paulus het eers later bygekom. Jesus self gee vir Petrus sy reaksie. Johannes het 'n reaksie. Toe Petrus ingaan in die graf, toe gaan Johannes ook in. En hy sien ook die doeke wat daar lê en hy het geglo. Hy het 'n baie spesifieke reaksie. Hy het geglo. Wat het hy geglo? Dat Jesus opgestaan het. Johannes se reaksie kom ver. Dis gebou op die boodskap wat in die skrif beskikbaar was en nou nog vir my en vir jou. Hy onthou wat in die skrif oor Jesus geskrywe is. Dit is so belangrik om hier te sien wat met Johannes gebeur. Hy sien die leë graf. Hy sien Jesus is nie daar nie. Hy sien die doeke wat daar lê. En dan onthou hy. Jesus is nie hier nie, want die skrif het gesê hy sal opstaan. Hy lewe. Omdat Johannes sy evangelie geskryf het en ook die 3 pastorale briewe aan die einde van die Nuwe Testament, het hy so 'n bietjie meer kennis oor literatuur gehad. En hy het onthou wat die skrif oor Jesus gesê het. Hy sê oor die ander disippels, hulle het nog nie die skrifte verstaan oor Jesus nie. En daarom het hulle nog nie geglo nie. Maar hy wat Johannes is, onthou dit wat geskryf is in die skrif oor Jesus, en hy bring 2 en 2 bymekaar, en hy glo dat Jesus opgestaan het. Hy glo voordat Jesus daardie selfde Sondag aand aan sy disippels verskyn en vir hulle sê, vrede vir julle. Soos die Vader my gestuur het, so stuur ek vir julle. Hy glo voordat hy die opgestane Jesus ontmoet. Hy glo voordat dit nodig is, soos Thomas, om te sien en te voel dat Jesus opgestaan het. En hoe kan hy dit glo? Want hy die skrif onthou, die skrifboodskap wat vooruit gesê het, dat Jesus uit die dood gaan opstaan. Lukas verwys in hoofstuk 24 van sy evangelie na die opgestaane Jesus wat aan die 2 Emmausgangers self verduidelik al die tekste in die Ou Testament wat op hom betrekking het.
en hulle oë gaan oop en hulle sien dat Jesus opgestaan het. En hulle spring om en hulle gaan terug Jerusalem toe om vir die mense in Jerusalem te gaan vertel Jesus het opgestaan. En ook Paulus gebruik in sy prediking die Ou Testament as verwysing, as vertrekpunt. Want oral waar Paulus in 'n stad aangekom het, het hy na die sinagoge toe gegaan om met die Jode te begin praat. En dan gebruik hy aanhalings uit die Ou Testament wat hulle ken om die evangelie van Jesus te verkondig. Johannes glo omdat hy gelees het en gehoor het wat voor Jesus se dood oor Jesus beskikbaar was in die geskrifte. Opstanding Sondag vra vir my en vir jou die vraag: wat glo ek en jy? Op hierdie oggend kan ons geloof herbevestig dat Jesus Christus die Here is, dat hy opgestaan het, sonder dat ons hom fisies gesien het en gevoel het, soos die res van die disippels. Want toe Thomas dit doen, sy vingers in die merke in Jesus se hande en in sy sy druk, en hom fisies sien, toe glo hy. En toe sê hy, my Here en my God. Ek en jy kan nie Jesus fisies sien en voel nie. Maar ons glo dit wat in die skrif oor Jesus geskryf is, dat die graf leeg is en dat hy opgestaan het. En as die skrif dit aan ons bevestig, dan is ons soos Johannes wat glo, omdat ons gelees het, omdat ons verstaan. Hierdie gedeelte wat ons gelees het tot by vers 10 gaan verder. Want in vers 11 bly Maria Magdalena by die leë graf staan en Jesus verskyn aan haar en sy glo. En die aand verskyn Jesus aan sy disippels, behalwe Thomas. En 'n week daarna weer, Sondag aand, Jesus saam met sy disippels en Thomas. En later verskyn Jesus aan sy disippels op die strand, waar hy vir Petrus aanstel om die evangelie, die kerk van Christus hier op aarde te gaan bou, om die boodskap van die opstanding te verkondig. So het elkeen van hierdie persone in hierdie gebeure wat Johannes beskryf, 'n reaksie. Maria Magdalena, Petrus, Johannes. Maar ek en jy het ook 'n reaksie as ons lees van die opstanding. Party van ons staan soos Maria Magdalena, maar so 'n bietjie terug. Ons wil eers uitkyk wat hier aan die gebeur is, voordat ek gaan reageer. Maar sy spring tog om en hardloop na die disippels toe om vir hulle te gaan vertel. Ander weer is opgewonde as hulle die boodskap van die opstanding hoor. Soos Petrus en Johannes, hulle hardloop na die graf toe om te gaan kyk. En Johannes gebruik al die inligting tot sy beskikking om hierdie gebeure te probeer verstaan. En hy kom tot geloof. Ek en jy glo alleen omdat God dit deur sy Gees vir ons gee. Ons praat so maklik van ek kom tot bekering. Maar dis verkeerd. Ek kan nie tot bekering kom nie. God se Gees werk in my die geloof. En ek kom tot bekering. Dis soos ons in Afrikaans praat. Maar dis nie wat gebeur nie. God gee die geloof deur die werking van sy Gees in my. Ons kry die boodskap vanuit die skrif.
dat Jesus die Seun van God is, dat hy opgestaan het, dat hy lewe, en dat hy vir ons die nuwe lewe gee. En omdat ons glo, bring dit outomaties op ons skouers die opdrag om dit wat ons glo in die wêreld te gaan verkondig. En dit was Jesus se opdrag aan Petrus. Petrus, ek stuur jou in die wêreld in om die evangelie van verlossing, die boodskap van die opstanding te gaan verkondig. Want jy het gesien en jy het gehoor. Dit bring vir my en vir jou midde in hierdie opdrag om die evangelie van redding te gaan verkondig. Juis in 'n tyd waarin ons lewe. Ons lees en hoor en sien soveel geweld en haat in die wêreld. En die enigste manier hoe die wêreld gaan hoor van Jesus Christus is as ek en jy as gelowiges, ons wat glo, vir die wêreld wys hoe lyk die lewe van 'n gelowige. As ons wat glo vir die wêreld laat hoor hoe praat 'n gelowige. As ons wat glo vir die wêreld laat voel wat doen 'n gelowige wat glo dat Jesus opgestaan het. En daar's elke dag soveel geleenthede op elkeen van ons se pad om dit te kan doen. Om oor die opstanding te praat. Om te dink en te doen. Christus het opgestaan. Christus het waarlik opgestaan. Ons hemelse Vader, U wat U Seun na hierdie wêreld toe gestuur het, waar hy aan 'n kruis gesterf het en begrawe is. U wat hom uit die dood opgewek het. Hy het opgestaan. Hy gee 'n nuwe lewe, 'n nuwe verstaan, 'n nuwe dink, 'n nuwe doen in 'n wêreld wat hom eintlik nie wil ken nie. Ons buig voor U in aanbidding en dankbaarheid, afhanklikheid. Versterk ons met U Gees om die geloof wat ons van U ontvang het met ander te kan deel. Om geloof te kan praat en doen teenoor hulle wat dit nie ken nie, nog nie gehoor het nie, nog nie verstaan nie. Here, gebruik vir ons elkeen om dit te doen, maar ook vir ons as 'n gemeente, om in hierdie omgewing, waar U ons geplaas het, waar ons woon en bewerk en beweeg elke dag, om hier die evangelie van verlossing sigbaar te maak met woord en daad. Ons loof en prys U naam. Ons erken dat ons afhanklik is van U Gees. Ons bevestig opnuut dat ons glo dat U die opgestane Christus ons Here en Koning is. In Jesus se naam
bid ons dit. Amen. Ek gaan 'n paar afkondigings doen. Ons kyk na ons verjaarsdae. Is daar enigiemand wat die afgelope week verjaar het, wat onder 70 is? Want iemand hier verjaar? Niemand nie. Ons vestig ons aandag op hulle bo 70 wat die week verjaar. Christo de Klerk, Frikkie Els, Johan de Pre, Dennis Biedolf. Baie geluk aan julle. Ons dink aan oom Dennis. Hy is opgeneem in die hospitaal. Die gewas wat op sy brein was, het weer kop uitgesteek. Hy is opgeneem in Unitas Hospitaal. Ons dink aan hom en aan Marie, ek het haar gesien. Sy is hier vanoggend, baie seën, sterkte vir die familie. Ons dink aan julle. Ons bid ook vir mense wat siek is en operasies ondergaan het en herstel, mense met onkologiebehandeling, Piet Smit, Elna Foster, ons dink aan julle, Gustaf Lategan wat 'n operasie ondergaan het, Sari Burger, ons dink aan julle almal. By die deure is daar 'n pamflet oor ons sendelinge, ons geloofsoffer waarmee ons sendelinge ondersteun. Agterop is daar fotos van al die ouens wat ons ondersteun oor die lengte en breedte van die hele wêreld. Tot daar aan die ander kant Griekeland, Macedonië, in Zambië, op die Kaapse vlakte, kinderevangelisasie. Ons dink aan al ons sendelinge, ons bid vir hulle elke dag, ons ondersteun hulle ook met finansies. Baie dankie vir jou bydrae, skakel die kerkkantoor, as jy iets wil verander aan jou finansiële bydrae vir ons sendelinge. By die deure in voor is ook die pamflet oor ons bazaarpoging, 'n verspreide poging. Ons het nou al worsbroodjies gehad en pannekoek gehad. Die koeke en terte loop aan een deurlopend. Jy kan net die kerkkantoor bel en dit bestel en dit kom afhaal. Die 16de April is curry en rys. Asseblief, jy moet bestel. Die tyd sal nog bekend gemaak word wanneer jy dit kan kom afhaal hier by die kerk. En dan het ons ook die skaap wat jy kan wen, mooi opgesny en verpak, R50 'n kaartjie. Ek dink Johan gaan by buitekant staan en met die kaartjies beskikbaar. R50 kan jy 'n hele skaap se vleis wen. Volgende Sondag, 11 April, het ons 9uur erediens. 10uur het ons ook erediens wat gerig is op ons kategese hoërskoolgroep, maar almal kom, die junior groep, die hoërskoolgroep, die belydensklas. Ons het 'n kategese gefokusde erediens om 10uur volgende Sondag. Dankie vir Alta agter die orgel vandag en vir Hugo wat vir ons klank doen. Morne is bietjie weg vir die naweek. Baie dankie. Ons gaan 'n laaste lied saam sing. 175, Majesteit. 'n Pragtige lied uit die een vers. Ons sing dit een keer saam. Kom ons staan en sing dit lekker saam.
Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God, ons Vader, en die gemeenskap van sy Heilige Gees bly met ons elkeen. Amen.